Jo, dis al Woensdag en ons is nog steeds by wysheid. En dis hierdie is amper wat 'n stoei wat ons het, hoe om met toe te laat dat wysheid ons lei. Hoe kan jy dit regkry? Spreuke 2 vers 9 staan, dan sal jy verstaan wat reg en regverdig is, wat reg is om te doen op elke pad van jou lewe. Partykeer voel die lewe vir mens soos 'n doolhof van keuses. Wat is reg, wat is verkeerd? Wat is net goed genoeg? Wat is werklik regverdig en eerbaar? Want jy weet, partykeer voel dit jy loop vas teen alles, en as jy net so 'n klein deurtjie kry om daar deur te gaan en deur te glip, dat jy tog net af kan kom. Maar wat is die regte manier? Spreuke 2 vertel vir ons dat wanneer ons hierdie wysheid soek, dit so skatte is. Onthou jy gister wat ek gesê het, dis so silwer en goud? En wanneer ons dan God se woord in ons hart bære en sy wil ernstig soek, dan sal ons verstaan wat reg en regverdig is. Ek het jou al gesê, en ek gaan dit vir jou nog 'n keer sê, dis nie net vir slim mense nie. Dit is net vir mense wat opreg daarna soek. Spreuke 2 vers 9, gaan lees dit, want dis 'n belofte wat hy sê, as jy wysheid soek, sal God jou leer hoe om op die regte pad te loop. Jy sal begin onderskei tussen reg en amper reg. Jy weet daai grys gebiede, ons weet mos nie daai wit lintjie nie. Jy sal leer om nie net vir jouself te leef nie, maar met regverdigheid en met integriteit teenoor ander op te tree. Wysheid bring nie net slim besluite nie, o nee. Dit bring regverdige besluite. En partykeer kry jy ook maar seer in die besluit wat jy moet neem, want dis die regte besluit. En dit bring dan vrede in jou hart, want jy weet, jy stap op die regte pad wat goed is in God se oë. Jo, sal dit nie wonderlik wees as jy aan die einde van jou lewe kom en sê, ek het gestap op die pad wat goed was in God se oë. Maar dit vra 'n keuse. Gaan ek my eie insigte vertrou of gaan ek die Here se leiding soek? Dis 'n daaglikse uitnodiging. Dis nie iets wat jy eenmaal doen en is klaar nie. Dis 'n daaglikse uitnodiging om wysheid nie net te bewonder nie en sê, o, as ek maar net slim was nie, maar om wysheid te volg. Kom ons bid saam. Here, ek wil u wysheid hê. Nie net om die lewe makliker te maak nie, maar om reg en regverdig te leef. Leer my om 'n onderskeid tussen goed en kwaad en tussen oppervlakkigheid te maak. Here, ek sukkel daarmee. En die dieper pad van geregtigheid te loop. Help my om u stem te hoor wanneer ek moet kies. Ek vertrou u dat u my elke keer op die goeie pad sal lei. Amen.